Goeiemôre almal en baie welkom by vanoggend se erediens. Ons begin vandag met ons reeks oor lidmaatskap, die olifante in die kamer, maar ons vier ook vandag as gemeente saam nagmaal. So mag die Here jou werklik vanoggend seën. Een eerste belangrike afkondiging is oor ons skoenboks projek vir Kira Vita Maand. Die projek is nog vir hierdie week aan die gang en ons hele gemeente uitdaag om hieraan deel te neem. Ons koskas werk regtig oortyd gedurende die jaar en ons gee vir baie behoeftige mense kos uit, soos het julle hulp hiermee nodig. Jy kan nie bederfbare kos uitetens uit 'n sekere voedselgroep koop en dit in 'n skoen of in 'n pabok sit en dit teen die muur in die voorportaal kom sit. Jeep Kids en Switch is so 'n bietjie in kompetisie oor wie se muur die hoogste is, so bring maar twee bokse, een vir elke kant. Ons golfdag is ook om die draai en daar is nog net 4 balle oor, so as jy nog wil deelneem en kom saam speel, maak seker dat jy jou naam by die toonbank of by Martie opgee. Ons benodig egter nog heel wat borge vir pypies, pryse en ook wynskenkings vir die gelukkige trekking. So as jy dalk nie golf wil of kan speel nie en op 'n ander manier wil bydra, sal ons dit baie waardeer. Die golfdag is regtig 'n groot fondsinsameling vir ons gemeente. Vir alle nuwe lidmate wat die afgelope tyd by ons gemeente ingeskakel het, hou ons 'n nuwe lidmate byeenkoms die 8de September. Hulle sal uitnodigings ontvang van die kerkkantoor se kant af en ons hoop om daardie dag sommer lekker saam met julle te kuier en julle ook beter te leer ken. Ons preke is weekliks beskikbaar op SoundCloud as jy dalk weer wil luister of dit met iemand wil deel. En as jy nog op die kerk se broadcast lys is vir WhatsApp nie, bær hierdie nommer op jou foon en stuur jou naam en van sodat ons jou op die lys kan sit. So kan jy op hoogte bly van alles wat hier by ons gemeente aan die gang is. Daar is nou geleentheid vir die gee van jou offergawe.